Lees het. Weet as 'n mens in die nooddienste is, kan dit wees as jy geroep word, dan moet jy gaan werk. Daar's nie, jy kan nie vir mense sê wag, want mense se lewens is op die spel. So ek kan nie vanmôre as ek moes gaan aan noodgeval sê wag man, ek dink jy iets anders om te doen. Dan kan julle vir my sê, wat dink julle is die belangrikste instrument vir my om te doen, om my werk te doen? Iemand raai. Louis? Net een goeie raai. Kan ek vir julle mense vir my sê? Kar is belangrik, maar goed. Baie belangrik, maar wat is ek nie 'n telefoon nie? Ek moet kan wat ek 'n telefoon hê, dat as ek geroep word, moet ek uitgaan hê. En dit is altyd belangrik dat 'n mens jou telefoon weer sal hê en dan dadelik gaan werk as 'n mens die werk moet gaan doen. Nou wil ek vir julle vra. Stel nou julle is daar by die see, julle sien is kip sink. Wat gaan julle doen? Wat gaan julle doen as daar 'n nood is? 'n noodgeval is? Almal is skaam geword. Wie kan vir my sê, wat gaan jy eers doen? Kan jy iets doen nie? Kan jy toch iets doen nie? Die nooddienste bel, die ambulansdienste, ouens soos ek nie, wat dan moet uitgaan en gaan help. Dis wat jy kan doen. Dis om mense te bel. As jy bijvoorbeeld daar op die see sit, soos ek gevra het, en jy sien daar, as ek op is op die strand, en jy sien daar so moeilikheid, jy daar bel, en dan kan hulle uitkom, om mense te kom help, nee. Nou goed mense, weet jy dat Jesus ook werk gehad om te kon doen? Ons het vanmorgen gelees. Wat was Jesus se werk gewees? Om? Ja? Mense te lei, wat beteken jy daarmee? Dat hulle swaar kry. Om hulle te lei goed, om hulle te lei na die waarheid, nee. Om dit wat hier so staan, goed lees dit gou as julle. Markus 1. Ek het toegewaai hierso. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig. Jesus het vir mense gesê, die tyd het aangebreek van bevryding. Die tyd het waar mense vasgeval is in dit wat hulle verkeerd gedoen het. Die Here het gekom om hulle te bevry, sodat hulle sy koninkryk kan beerwe, sodat hulle kan doen wat reg is in die oë van die Here. Dit is die Here se werk gewees. Want weet julle, die Here roep vandag met mense. Die Here roep vandag vir elkeen van ons wat hier is, vir sy werk te doen. Dan kan ek vir julle vra, of kom ek sê dit vir julle, wat sê Jesus? Roep op vers 16 en 19, staan hier so. Vers 16. Eenmaal toe Jesus aan die see van Galilea loop, het hy vir Simon en Simon se broer Andreas gesien, waar hulle besig was om werknette in die see uit te gooi. Hulle was
vissers van beroep. Hy het vir hulle gesê, kom hier, kom saam met my. Ek sal julle vissers van mense maak. En dan in vers 19, toe hy 'n entjie verder gaan, en hy vir Jakobus seun van Diens en sy broer Johannes sien, waar hulle in skeide besig was om hulle wette reg te maak. En dadelik het hy hulle geroep. Hy het hulle pa Diens net so saam met die loonarbeiders in die skei gelaai en saam met Jesus gegaan. Here het vir mense geroep. Hy het die disippels geroep om het te gaan help, om hierdie werk te gaan doen, om sy koninkryk aan die mense te verkondig. Maar ek hoop julle het geluister wat ek gelees het. Wat het hulle gedoen? Wat het aan die eerste plek Simon gedoen, wat saam met hom was as sy broer, en Andreas, sy broer? Wat het hulle gedoen? Wil jy onthou? Hulle het hulle net so gelos en saam met die Here gegaan. En dan Zebedeus se seuns, wat het hulle gedoen? Jakobus, wat het hulle gedoen? Sy broer. Dis hy laaste stukkie wat ek nou net gelees het. Daar sy. Hulle het hulle pa, Zebedeus, net so saam met die loonarbeiders op die skei gelaat en saam met hulle na Jesus toe gegaan. Hulle het nie gemaak, soos wat ek vanmôre gesê het, as ek in die loopdienste nou was. Ek het nie gesê, nee, wag, ek het nie eers dit of net eers dat gedoen om te doen nie. Hulle het dadelik gegaan. Hulle het alles wat hulle besig mee was, net so gelos. En dit saam met die Here gegaan. Mense, dit was die disippels wat hulle gedoen het. En Jesus roep ons. Wat sê Jesus vir ons moet ons doen? Kan jy vir julle vir my sê? Lyk of Roei wil sê, maar stop hy weer. Enige iemand wat vir my kan sê? Ek gaan terug na die eerste versie toe. Want Jesus roep ons om saam met hom te werk. Daar staan in daai eerste versie, vers 15. Die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Dit is ons taak om vissers van mense te word. Om as die Here ons roep uit te gaan in die wêreld toe en die Here te gaan verkondig. Vir hulle te gaan sê, die Here se koninkryk het aangebreek. Julle moet glo. Julle moet bekeer. En nou wil ek vir elkeen van julle ding vra. Dit sê ons nou, dit is maklik, dit is nie werk wat ons sê, maar hoe gaan jy dit doen? Wat sê jy? Jy weet, wat nie maar? Ja, hoe gaan jy daar werk doen? Dan kom verkondig die koninkryk, sê mense hulle moet bekeer, en sê vir hulle, wat is die laaste stukkie nou daar? Hulle moet glo, né? Ja. Waar sy, maatjies vertel van die kerk, het jy van julle daar gedink? Nou nee. En daar buitekant, en ek hoor wat die klein dogtertjie gesê het, julle maatjies gaan vertel van Jesus. Hoe doen ons dit? Om oor die woord van God te praat, goed. Maar as jy daar op die rugbyveld is, ek weet dit doen, en die Bybel uitklik en sê, die sondaars sal gestraf word, hè? Memoriseer, ok? Goed? Ja, mens kan as jy met mense praat en jy goed memoriseer, nee. Maar voordat jy daar ou tackle,
As dit nie maar net 'n keuse wat jy maak, nie gaan jy vir die man of gaan jy vir die bal. As jy daar nie loskram is, wat doen gaan jy daarin? Is om my ouers se oor te gaan byt, of ons raad bal vir jou span te gaan haal? Dis so eenvoudig soos dit, mense. Is daar nog iets wat jy daar kan doen? Daar ander ding, praat julle jongens nog by die skool oor kerk? Hoeveel mense kinders nog kerk doen? Kan julle nie kinders saam met julle kerk te bring nie? Is daar 'n manier om dit te kan doen? Ja. Moet bid, ja. Ons moet bid ook saam, hè? Ja. Ja, sy sê ons moet bid. Nee, altyd van hulle sê so. Mense, ons moet luister na die kinders in ons kerk. Maar die vraag is, ons groot is, dan doen ons dit. Is daar nog iets? Ek wil hê dat vir my, ons moet vanmorgen praat oor, die Here sê vir ons, eenvoudig, kom, mense, kom help my. Kom ons gaan doen die woord. Kom ons gaan verkondig dit. Die eerste plek sê, nee, Here, waar sê die? Ek wil gaan even die ouens die oorbuik in die staan, dan gaan ek na die tyd sê, het is jammer. Of, daar by die skool, dan ek gaan my onderwyser bykom, ek gaan sorg dat hy nie vandag op klas gee. En dan sê ek, jammer, ek sal later gaan verskoning vra. Januarie? En mense hanteer, dis 'n goeie ding, hè? Hoe hanteer jy mense? Kan daardie keer daarin jy mense praat, iets uitkom op jy kind van die Here, is dit dink mooi. Weet jy, ek kan nie glo nie, nou wat ek naam moet sê. Ek is deesdae bang om na sportveld te gaan. Want ek sit daar op die pad en jy hoor, weet jy wat sê kinders op 'n sportveld? Ek kan nie glo nie. Wat doen ons daar? Hoe kinders praat? Kan ons nie vir die voorbeeld stel nie, vir iets anders wys nie? Ek sê nie dat ons moet 'n klap gaan gee en sê jy praat nie so nie. Maar deur ons voorbeeld kan ons vir mense wys hoe die Here se koninkryk lyk en hoe dit is om daarin te lewe. Hoe dit is om Sondag kerk toe gaan en iets te kom leer van wie die Here is en hoe groot en hoe goed hy is. Om kinders saam te kry hier op 'n Sondag na kerk, wat die kinders nou gaan doen. Met iets lekker saam te doen, waar ons kan leer om mekaar lief te hê en om die Here te doen. Mense gaan dink daaroor. Die Here roep ons, elkeen van ons. En hoor wat daai klein dogtertjies vanmôre gesê het. Wat ons moet gaan doen. Is dit nie die Here wat deur sy Gees met ons praat nie? Kom ons gaan doen dit.